Christus Strydom Nutrition, die superhero van gezond leef en maar word. Ek weet nie of jou nuis hy dubbelkennetjie probeer wegsteek nie, maar as jy ene het waarvan jy ontslaaf wil raak, dan kan jy gerus na jou ore spits vir CSN se maklike detox program. Goeiemôre aan Christo en Larissa. Hi. Môre. Christo, die detox program bly ongelooflik gewild. Sê gou weer vir ons, hoe werk dit en is dit natuurlik? Kyk, Swan, dit is 'n revolutionêre 10-dae eetplan wat ongekende drastiese vetverlies veroorsaak. Nou, in hierdie tydperk gebeur het ook dat leefstijlsiektes soos diabetes, hoë bloeddruk, kardiovaskulêre siektes ook omdraai en selfs heeltemal omswaai in hierdie 10 dae. So ek wil net sê, dit is 100% natuurlike produk en hy is 'n eetlusdemper. En wat ek vir jou verder kan sê is, daar is geen hongerpyn en geen oefening is nodig. Sjoe, dit is merkwaardig. Hoeveel kilogram kan een mens verwag om te verloor met die detox en is het vir mans en vrouwens? So, dit is baie interessant. Dit is definitief tussen 6% en 10% wat die liggaammassa kan verminder in hierdie tyd. En as ons nou kyk na Larissa, so, jy weet, sy het 3,2 kilogram in 4 dae verloor en daarna nog 1,6 in die volgende 6 dae. Nou, sy is maar een mensie wat nou 49 kilogram geëindig het. Ja, jy hoef nou nie verder te verloor, hoe? So, sy het die 10% gedoen. Sjo. En sy kan definitief in 'n bikini wees hierdie seisoen. En selfs die mans nou, hulle verloor 30% makliker. En ek wil vir jou sê, die boepie en tjoepie is nie nodig hierdie seisoen op die strand nie. Hulle kan nou definitief maar hulle kostuumpies ook aantrek. Ja. Nou Larissa, jy is nie net 'n kliënt van CSN wat verskriklik goed gedoen het daarop nie. Jy is ook 'n dieetkundige. So, uit jou perspektief uit, hoekom dink jy werk CSN so goed? Kyk, as 'n dieetkundige en dan 'n kliënt, het die eetplan my die meeste aangetrek. Want dit is niks fancy nie. Al die kos is reeds in jou kombuis. Die supplemente bevat geen stimulante nie. So, al het jy byvoorbeeld hoë bloeddruk, kan jy dit gebruik. Verder word jou insulienvlakke gereguleer. So. Nou, dit is die hormoon wat daai vetjies om die middel veroorsaak. Oh. Jy gaan op die detox kan vinnig gewig verloor, maar op 'n gesonde en 'n gebalanseerde manier. Ja, so dit is gemaklik en maklik om te volg. Precies. En dit is baie belangrik, slegs in 10 dae se tyd. Ja. Nou, 3,2 kilogram, slegs in die eerste 4 dae, amper 3 centimeter wat jy ook om jou middel verloor het. Hoe gaan jy te werk met die hongerpyne? Het jy jouself dood geoefen? Vertel vir ons van daai tyd. Kyk, begin van die jaar het ek 'n groot nuwe operasie ondergaan. So, ek is genooi om 'n CSN detox kamp by te woon, waar ek regtig lekker gewig verloor het. Uit die aard van die saak was dit 4 maande sonder enige oefening gewees. Sure. En ek kan met eerlikheid sê, ek was nie een dag honger nie. Die kos was uit die boonste rakke. En dit is maklik, soos jy sê, jy kry dit maklik, daar is nie moeilike voorbereidings daaraan nie. Jy het dit so saamgestel dat dit regtig maklik is om te volg, selfs nog terwyl jy werk of selfs terwyl jy op vakansie is. Dis die naastaande quick fix wat jy kan op hierdie aardbol kry. Maar gesonde quick fix. Ja, en dit is nog wetenskaplik ook getoets, so dit is lekker om te weet. Baie dankie dat jy kon kuier het. Nou ja, as jy vinnig en op 'n gesonde manier gou vir die kersvakansie 'n paar kilo's wil verloor met die 10-dag detoxplan, jy kan ook gaan kyk na alles anders wat CSN bied, gaan sommer nou na csn.co.za. Christus Strydom Nutrition, die superhero van gesond leef en maar word.